Goeiemôre almal. Laat ons op hierdie nuwe dag wat vir ons geskenk is, weer ons hoofde buig en tot ons God bid. Here my God, U is my bron van krag en my vaste plek wanneer ek moeg raak. U woord sê in Filippense 4:13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ek erken vandag, Here, dat ek nie uit my eie kan nie. My eie krag is beperk, maar U krag in my is onbeperk. U versterk my om te doen wat ek nie self kan nie. U is, soos Dawid verklaar in Psalm 28:7, my sterkte en my skild. My hart vertrou op U en U help my. My hart spring van vreugde en met my lied prys ek U. Here, ek kies om op U te vertrou. Ek sal nie na my omstandighede kyk nie, maar na U, my hulp, my skild, my beskutting. U laat my nie val nie, maar hef my op wanneer ek swak voel. U beloof in Jesaja 40:31, maar die wat op die Here hoop, kry nuwe krag. Hulle sal opvlieg met vlerke soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nie verslap nie. Here, ek wag op U met verwagting. Vernuwe my krag, vernuwe my moed en laat my styg soos 'n arend wat bo die storm uitstyg. Laat U Gees my dra wanneer my eie vlerke nie meer kan nie. Ek verklaar vandag, my krag kom van U. My moed is in U. My hoop is in U. U is die Here, my sterkte en my lied. Amen. Geliefde vriend, mag jy vandag hierdie krag van God ervaar. Nie jou eie krag nie, maar sy goddelike krag in jou. Mag jy hardloop en nie moeg word nie. Mag jy loop en nie verslap nie, want die Here self is jou sterkte. Geseënde dag van nuwe krag en oorwinning vir jou.